Een van ons coaching vriende se gout is weg, maar hy het ook nierstene gekry. Gaan nou baie beter. Maar hoekom gebeur hierdie goed? Dit is nou Flip, baie geluk dat jou gout weg is. Maar hoekom gebeur nierstene op die karnivoor dieet? Gee die karnivoor dieet dan nierstene? Die antwoord is nee, die karnivoor dieet gee nie nierstene nie, maar jy het op jou vroeëre eetwyse nierstene gekry. En as gevolg van saadolie en oxalides, 80% van alle nierstene is kalsiumoksalaat. En nou met die karnivoor dieet vat ons die inflammasie veroorsakende produkte soos saadolie en oksalaat en hoë koolhidrate weg. So die niersteentjies raak kleiner. So die niersteentjies is dan so klein dat dit deur die nierpype kan passeer. So jy kan nierstene kry, maar dis nie die karnivoor dieet se skuld nie. Maar wat is die alternatief? Gaan jy nou weer terug na jou gewone ou dieet toe, of hoe maak jy? Karnivoor Keto Coaching. My nommer is in die bio. Raak ontslaaf van inflammasie in jou liggaam. Dis nie goed vir jou hart nie. En ons doen ook nou die cholesterol bootcamp môre, of die hersiening van die cholesterol bootcamp, sowel as die gut health bootcamp, seksuele disfunksie en onvrugbaarheidsbootcamp. My nommer is in die bio. WhatsApp my. Die coaching is op WhatsApp video call en ons het mindset bootcamps en opvoedkundige bootcamps. Sondag doen ons die gal bootcamp. Die bootcamp is op Google Meet en die coaching is op WhatsApp video call. En jy kry resepte en jy kry 'n accountability partner in my.